En het was Elvis Blue en Teens Jordaan met Jou Huis. Jy het nou thuis hier bij Musiekbox elke sonnaand om 7, net die rechte manier en doepa wat je nodig het om jou naweek mee af te sluiten. En moet te skip vir die week. Luister, jy kan jou WhatsApp versoek ook van ons stuur. Neem net 'n selfie video van jouself. Sê vir my wie is, waar jy woon, wat liedjie ek vir jou kan speel en aan wie jou boodskap is. WhatsApp dan daar die video na 087-23-7788 voor of op die woensdag. En dan die naweek daarna speel ek jou boodskap vir jou uit. Ons volgende versoek is van Renette de Sousa. Hi Pieter, lekker om weer jou stem te hoor. Ek is Renette de Sousa van Standerton. En ek wil vraag of jy asseblief vir my Lorika Raug se vergeet om te vergeet, onthou om te onthou sal speel vir al my familie en vriende wat nou ergens toegesluit is op hulle eie. Ek speel graag vir Lorika Raug, maar ongelukkig is daardie liedjie 'n bietjie oud en ons het nie 'n musiekvideo van hom nie. Maar gaan graag vir jou enetjie speel van Lorika saam met Loukie Rothman en hier is hulle met Blou.